Goeiedag, dit is Johannes hier. Man, ek geniet hierdie tema. Baie dankie dat jy dit waag om saam te loop in Jesus' voetspore. Ons het al baie by hom geleer en hierdie week leer ons by hom om te dien. Gister het ons saam gelees in Matteus 20 waar Jesus gesê het, hy, die seun van die mens, het nie gekom om vir hom 'n klomp diensknegte by mekaar te maak en om gedien te word nie, maar hy het gekom om te dien en sy lewe te gee as losprys vir baie mense. Dit is vir ons goed om te dink aan Jesus as ons koning, nie waar nie, en natuurlik ook as ons verlosser en ook nog selfs ons leermeester, maar ons dink nie sommer aan hom as 'n dienskneg of 'n slaaf nie. Dit laat ons so klein bietjie ongemaklik voel. Dalk is dit soos Coolagan geskryf het, een van daardie dinge wat ons hoop Jesus nooit gesê het nie. Maar Jesus het gekom om te dien. En hoekom het hy dit gedoen? Dit is wat ons vandag by stil staan. Jesus het gedien omdat hy lief het. Ons lees in Johannes 3 vers 16 dat God die wêreld so lief gehad het. Daardie agape liefde, daardie onvoorwaardelike liefde wat 'n mens kies om te doen. Nie 'n gevoel of 'n emosie of iets wat van verbygaande aard is nie, agape liefde. En dan sê Jesus self in Johannes 15 vers 13, niemand het groter liefde as dit nie, dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Jesus was die ene liefde. In 1 Johannes 4 skryf die apostel van vers 8 tot 11, wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie, want God is liefde. Hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur, sodat ons deur hom die lewe kan hê. En dan sê hy in vers 11, geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. Jesus het gedien uit liefde. Paulus herinner ons daaraan in Filippense 2, waar hy skryf in vers 6 tot 8 dat Jesus, wat in die gestalte van God was, sy bestaan op God gelyke wyse nie beskou het as iets waaraan hy moes vasklou nie. Nee, hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. Daardie woord verneder beteken eintlik, soos die Engelse sê, he humbled himself. Hy het homself nederig gemaak deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem, 'n dienskneg. Gister het ons gehoor die Griekse woord daarvoor is doulos, iemand wat letterlik 'n slaaf was. As ek en jy vir Jesus lief het, dan moet ons in sy voetspore volg en ander ook dien uit liefde. Kom ons vra hom om ons daarmee te help. Here, dit is nie altyd lekker om te dien nie. Dit beteken ons moet nederig wees. Dit is baie lekkerder om gedien te word. Maar help ons om u hart te hê. Verander ons harte, sodat ons met u hart van liefde ook sal dien. Amen.